Daar's twee wêrelde hier buite. Dit is vir die Here so belangrik dat jy sal luister wat vandag na jou kant toe kom. Hier's twee wêrelde hier buite. Luister baie baie mooi. Die wêreld wat ons in realiteit sien, wat jy ervaar en beleef, wat ons in bly, wat ons in lewe, die wêreld van vandag, die vleeslike wêreld, dit wat jy in realiteit sien, is die een wêreld. En dan is daar 'n geesteswêreld, 'n ander wêreld, 'n geesteswêreld. En dit waar geloof inkom, en dit is waar wysheid inkom, en dis hoekom ons mekaar se hande moet versterk, mekaar moet tig, regwys, vermaan, weer lê, bestraf, groei mekaar, nie stagneer in ons geloof nie, maar groei en verstaan dat alles hier buitekant gaan oor gees. Jou liggaam, my liggaam, ons liggame bestaan uit 'n siel, gees en 'n vleesheid. Dis verskriklik belangrik en ek gaan nou vir julle die skrifte gee, want dit is verskriklik belangrik vir die Here. Hy het dit verskriklik sterk op my hart gedruk om vir julle te die verskil te kan openbaar en te verduidelik tussen die realiteit, die wêreld van vandag, die vleeslike wêreld wat jy sien rondom jou, en dan die geesteswêreld. Nou die geesteswêreld het 'n direkte impak op die vleeslike wêreld, en jy gaan dit ook verstaan soos ek deur hierdie leerstelling gaan beweeg. So maak vir jou koppie koffie, man, en of 'n koppie tee, of kry vir jou koerant, bietjie water, maak spasie. As die leerstelling bietjie lank is, breek hom in stukke op, maar luister, want soos die Here dit in my voorbereidings op my hart kom lê, so het ek notas daarvan gemaak om seker te maak dat ek niks vergeet om na die tafel toe te bring. En jy gaan groei, jy gaan leer uit. Ek weet dit in my gees en my hart. Maar gaan gou praat, ek gaan dit nie lank maak nie. Jou liggaam, my liggaam, ons liggame bestaan uit 'n siel, gees en 'n vleesheid, wat ek ook baie in my ander leerstellings verduidelik. 1 Tessalonisense 5 vers 23 staan daar geskrywe: "Mag God wat vrede gee, julle volkome aan hom toegewyd maak en julle geheel en al na gees, na siel en na liggaam," dis vlees, "so bewaar dat julle onberispelik sal wees wanneer ons Here Jesus Christus weer kom." 2 Korintiërs 7:1. Geliefdes, hierdie beloftes is ook vir ons. Laat ons dan reinig van alles wat liggaam en gees verontreinig en ons in gehoorsaamheid aan God volkome aan hom toewy. Verstaan, dit is baie belangrik dat jy weet daar's 'n geestelike aspek van jou liggaam, daar's 'n vleeslike aspek, en jou siel, dit is natuurlik die, hoe kan ek sê, die senterpunt van jou menswees, van wie en wat jy is, jou karakter. Verstaan jy wat God hoe kan ek sê, aan mekaar gewewe. Dit is fantasties hoe die Here dit aan ons openbaar, maar veral van dit wat jy ervaar, beleef, dit wat jy sien hier buite, vleeslike wêreld en dan natuurlik die geestelike wêreld. En ongelukkig baie van ons mense lewe of die geestelike aspek of die geesteswêreld nie bestaan nie. En dit is waaroor alles eintlik gaan as jy jou geloof reg verstaan. As jy nie, hoe kan ek sê, melk drink in jou geloof, maar vleis eet, sy besef en weet, veral vandag as jy na hierdie leerstelling luister, dat alles oor gees gaan, nie oor vlees nie. Dit wat jy hier voor jou sien is net tydelik, dis nie vir ewig nie. Verstaan jy, dis hoekom die Here sê vir jou om te lewe is Christus, om te sterf is vir jou 'n wins. Ons is net kuiergaste, ons is net vreemdeling hier in hierdie wêreld. En dit is baie belangrik, die geesteswêreld het 'n direkte impak op die vleeslike wêreld waarin ek en jy lewe. Dis baie baie belangrik vir die Here dat ek dit op die tafel sit. Vir elke aksie in vlees is daar 'n reaksie op jou siel en gees. En jy sal sien hoe wat die impak is op jou lewe, veral geestelik, en hoe jou vleeslike optrede se direkte kan impak hê op jou geestelike lewe, en hoe dit ook gaan oor geestelike regte, want God kan ons nie beskerm as ons buite die riglyne bepalings van sy woord lewe nie. God kan ons ook nie beskerm as ons buite ons gesag en autoriteit optree, of wanneer ek en jy self onder sy beskermingsvlerk uitbeweeg. En dit waar die woord, die Bybel of fondament, riglyn en kompas is, maar jy moet verstaan waaroor dit gaan, hoe om na die wêreld te kyk in vlees en hoe om te kyk in gees, altyd met wysheid te praat en op te tree. Nou baie belangrik, God is gees. Ons moet God in gees en 'n waarheid kan aanbid en dien. Johannes 4:24, God is gees en die wat hom aanbid, moet hom deur gees en in waarheid aanbid. Dit is baie baie belangrik. Alrite. God, jy weet, jy kry twee geestelike koninkryke hier buite. God en Jesus se koninkryk, ons koninkryk, die wat Christene is, teenoor
Satan en die antichristse koninkryk met al sy bose magte. Nou luister baie baie mooi wat die skrif, die woord wat die Here vandag vir julle gee. Hou jou aandag, verstaan jy, en bly gefokus wat die Here vir jou gee, want ek gaan baie voorbeelde ook vir julle gee wat ons vleeslik ervaar en beleef, direkte voorbeelde van realiteit wat ons sien en hoor hier buitekant en hoe ons geestelik ook, hoe die Here wil hê ons moet kyk daarna. Nou die Here gee Matteus 12 25 tot 30 vir julle. Jesus het egter geweet wat hulle dink en hy het vir hulle gesê, elke koninkryk wat onderling verdeeld is, gaan ten gronde en geen stad of huis wat onderling verdeeld is, sal bly staan nie. Verstaan jy, dit waar die twee geestelike koninkryke by mekaar kom. God en Jesus se koninkryk, ons koninkryk en Satan en die antichrist met sy bose magte se koninkryk. Nou luister baie mooi, ek lees dit weer daai vorige sin. Elke koninkryk wat onderling verdeeld is, gaan ten gronde en geen stad of huis wat onderling verdeeld is, sal bly staan nie. Ons praat hier van geestelike koninkryke, baie baie belangrik. As die Satan dan die Satan uitdryf, is hy teen homself verdeeld. Hoe kan sy ryk, sy koninkryk dan bly bestaan? En as ek, dis Jesus, met Beelzebul se hulp, die bose geeste uitdryf, met wie se hulp doen julle volgelinge dit dan? Julle eie volgelinge sal as julle regters optree en wys dat julle verkeerd is. Aangesien ek, wat Jesus is, deur die gees, deur die Heilige Gees van God, die bose geeste uitdryf, alles geestelik, het die koninkryk van God inderdaad tot by julle gekom. Hoe kan iemand toch by die huis van 'n sterk man ingaan en sy goed vat, as hy nie vooraf die sterk man vasgebind het nie? Dit is alles deel op die geesteswêreld, op bevryding, verstaan jy, die wortelprobleem, die sterk man in enige persoon se lewe geestelik, eers dan sal hy sy huis kan beroof. Wie nie aan my kant is nie, is teen my. En wie nie saam met my die skape by mekaar maak, die jaag hulle uit mekaar, een baie, baie krachtige geestelike skrif op die geestelike aspek van ons geloof, die twee geestelike koninkryke. Dit waar oor alles gaan as jy deur Godse oë kyk, en dit gaan alles oor die siel van die mens. Jy is of in Godse koninkryk, of jy is in Satanse koninkryk, want as jy wysbeen is, gaan God jou automatisch uit sy mond uitspoeg. Jy kan nie wysbeen jou voete in elke geestelike koninkryk hê nie, jy is absoluut gedoem om tot 'n val te kom. Luister baie, baie mooi, die Here sê ook, luister mooi die skrif wat die Here vir julle gee, 1 Johannes 1 vers 6, as ons beweer dat ons aan hom deel het, en ons lewe in die duisternis, dis geestelike aspek, duisternis, jy lewe in sonde, luister baie mooi, lieg ons en handel ons nie volgens die waarheid nie. So God wil nie hê ons moet in die duisternis lewe nie, hy wil hê ons moet in die lig lewe, dis alles geestelik. God wil hê ons moet in sy koninkryk lewe, nie in Satan se koninkryk. Ons moet nie ons brood wil geboter aan albei kante en bietjie hemel toe wil gaan en bietjie die wêreld geniet nie. Luister baie mooi, die Here gaan baie duidelik vandag met julle praat. Nou luister baie mooi wat die Here vir julle gee, maak, hou jou aandag, luister mooi wat ek nou gaan lees. Wie was Satan? Wie was hy? Onthou, dis alles geestelik. Ek sê altyd vir mense, jy glo in God, die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Kan jy die Heilige Gees sien? Dan sê hulle vir my nee. Dan sê ek vir hulle, okay, nou luister hierso, dis hoe Satan ook na jou toe kom. As jy, kan jy die Heilige Gees sien? Nee, Koert, ek kan hom nie sien nie. Dan sê ek vir hulle, nou net so kom Satan ook na jou toe, kan hom nie sien nie. Dis alles geestelik. My liewe broer, sister, dis waar oor alles hier buite kan gaan. En vandag sal jou, vandag sal die mat onder jou uitgeruk, vandag sal die fondamente bietjie geskud word onder jou, want jy sal besef hoe ver ons mense in die wêreld in leef, en hoe ons mense lewe of God of die Bybel nie bestaan nie, of die geesteswêreld rondom ons nie verstaan nie, bestaan nie. En ons verstaan nie die geestelike aspek, ons verstaan nie wat die hoe kan ek sê, die impak van sondes op ons lewens het nie, want ons kyk net vleeslik, ons kyk net die geestelikie, en dit is wat vir jou sê, kyk wat die Here vandag op die tafel vir jou bring, luister hierso, luister wat die Here vir jou gee, luister baie mooi, dis alles in die geestesrealm, dis waar oor geloof gaan, dis waar oor Christuskap gaan, luister baie mooi. Wie was Satan? Satan se val uit die hemel is simbolies in Jesaja 14 vers 12 tot 14, en die Esegiël 28 vers 12 tot 18 beskryf. Alraai, baie simbolies.
Alhoewel hierdie twee gedeeltes spesifiek na die koning van Babel en Tyrus verwys, is daar ook verwysing na die geestelike krag agter hierdie konings, naamlik Satan. Hierdie gedeeltes beskryf waarom Satan geval het, maar daar word nie spesifiek gemeld wanneer dit gebeur het nie. Wat ons wel weet, is dat die engele voor die skepping van die wêreld geskep is, volgens Job 38 vers 4 tot 7. Satan het geval voordat hy Adam en Eva in die paradys verlei het, soos wat ons lees in Genesis 3 vers 1 tot 14. Satan se val moes dus gebeur het nadat die engele geskep is en voor die verleiding in die paradys. Maar ons weet nie die minute, die ure of die dae nie. Baie, baie belangrik. Hoor jy wat ek vir jou sê? In Job lees ons dat Satan toegang tot die hemel en die troon van God het in Job 1 vers 6 en 7. Op 'n dag het die hemelwesens voor die Here kom staan en die Satan was ook onder hulle. Toe vra die Here vir hom, "Waar kom jy vandaan?" En die Satan antwoord die Here, "Ek het die wêreld deurkruis." Gedurende hierdie tyd beweeg Satan vrylik tussen die hemel en die aarde rond en praat hy direk met God oor sy aktiwiteite. Verstaan jy? Dit vir die Here baie belangrik dat jy die geestelike aspek hier ervaar, beleef en sien wat in gees gebeur. Hoekom is Satan uit die hemel uitgewerp? Satan het as gevolg van trots geval. Hy wil God wees, nie 'n dienskneg van God nie. Die Satan wou nie onder God se gesag knie buig nie. Let op die baie stellings. Ek gaan in Jesaja 14 vers 12 tot 15 en Esegiel 28 vers 12 tot 15 beskryf Satan as 'n buitengewone mooi engel. Hy was skynbaar die belangrikste van die engele, die mooiste van al God se skepsels. Maar hy was nie tevrede met sy posisie nie. Satan het begeer om God te wees en wou God ontroon en die beheer oor die heelal oorneem. Dis alles geestelik. Satan wou God wees en interessant genoeg, dit is waarmee hy Adam en Eva in die tuin van Eden mee verlei het. As jy gaan lees in Genesis 3 vers 1 tot 5. Hoe het Satan vanuit die hemel geval? Eindelijk is val nie 'n akkurate beskrywing nie. Dit sou beter wees om te sê dat God hom uit die hemel uitgewerp het. Ok, volgens Jesaja 14, 15 en dan is natuurlik Esegiel 28 vers 16 en 17. Satan het nie uit die hemel geval nie. Satan is uit die hemel uitgewerp. Soos 'n bliksemstraal het Jesus hom uit die hemel sien val. En ja, my liewe broer en suster, Satan is tussen ons en hy gebruik die wêreld met al sy lekkernye om ons saam met hom in die verderf, in die hel te trek. Jy moet dit verstaan, dis alles geestelik. Hy is hier tussen ons. Hy is uit die hemel uitgewerp. Jy kan dit nie sien nie, net soos jy die Heilige Gees ook nie kan sien nie. As jy nie in Satan en al sy bose magte glo nie, kan jy onmoontlik ook nie in die Heilige Gees glo nie. Hoekom? Want al twee is in gees. Nie een van hulle kan gesien word nie. Dit is waar geloof inkom. Nou luister baie, baie mooi. Die Here gee Hebreërs 11 vers 1. Om te glo, dit waar geloof inkom, om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van dinge wat ons nie sien nie. Dis waar oor alles gaan. Alles gaan oor gees. God is gees, ons moet God in gees en waarheid kan aanbid. En dit waar geloof inkom. Verstaan jy? Jakobus 2 vers 26, hoor hierdie woord. 'N liggaam wat nie asemhaal nie, is dood. So is die geloof, wat nie tot dade kom nie, ook dood. So geloof gaan gepaard met dade, en dade gaan gepaard met geloof. Baie belangrik. En dan gee die Here ook vir my, Lukas 17 vers 7 en 8, sal God dan nie aan sy uitverkorenes, wat dag en nag tot hom roep, reg doen nie? Sal hy hulle lank laat wag? Ek sê vir julle, hy sal hulle help en gou ook, maar sal die seun van die mens by sy koms nog geloof op aarde vind? Is dit die waarheid? Is daar nog geloof tussen ons? Hoe's mense se geloof? Maar weet jy wat, dit voel of mense opgegee het op die Here. Daar's baie mense wat eers nie glo in die Here. Baie mense lewe of die Bybel en of God nie bestaan nie. En dis absoluut skokkend en jy sal dit verstaan. As ek begin voorbeelde, as ek bietjie vir julle voorbeelde wys en dit wat die Here op my hart het, sal jy besef hoe ons mense in die wêreld lewe en hoe ons dit geniet.
en hoe ons lewe of God nie bestaan nie. En weet jy wat, ons verstaan nie, in vlees lyk alles al right en cool en alles lyk reg. Ons verstaan nie die geestelike aspekkie, ons verstaan nie die lig en duisternis, hoe kan ek sê, die verduideliking tussen lig en duisternis, tussen leuen en waarheid, tussen God en Satan, goed en sleg, leuen en waarheid. Ons mense verstaan dit nie, en ons lewe dit nie, ons verstaan nie, so dit beteken ons geloof is dood, ons is soos hierdie liggaam wat nie asemhaal nie, is dood, soos die geloof sonder dade ook dood. So ons mense is geestelik moeg, afgemat en baie van ons is geestelik dood. Die Here gee vir julle Efesiërs 6:12 weer eens om julle attent te maak van wie julle ware vyand hier buite is. Efesiërs 6:12, maak jou oë toe, luister. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. Niks wat jy kan sien nie, vleis en been, is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sonnige wêreld, teen elke bose gees in die lig. So wie is jou ware vyand volgens hierdie skrif? Satan, alles gaan oor gees, dit gaan nie oor vlees nie. Verstaan jy dan? En dis hoekom staan op Fees as jy altyd leer, Satan kan jy geestelik aanval, en dit is gewoonlik op jou emoties wat hy gefokus is, bitterheid, woede, kwaad, verwerping, jaloesie, perversiteit, welis, verstaan jy, daai tipe emoties, en dan kan hy jou vleeslik aanval, nou hoe val hy jou vleeslik aan, as hy deur mense aanval, wit brein of swart, maak nie saak wat die kleur die persoon is nie, en dit waar moord in kom, dit waar verkrachting in kom, dit waar diefstal in kom, dit waar verdrukking in kom, dit waar aanrandings vandaan kom, verstaan, Satan kan jou deur 'n persoon en Jesus het vir jou geleer, 'n boom word aan sy vrugte geken, 'n goeie boom kan nie slegte vrugte, dan 'n slegte boom nie goeie vrugte, dis alles geestelik om te verstaan, wie is binne die persoon wat voor jou staan, is Jesus in hom, is Satan om, of is al twee in hom, jy moet kan onderskei, jy moet kan kyk met wat jy werk, geestelik, ek kyk 'n persoon het geestelik, ek kyk om nie vleeslik, ek worry nie of hy Afrikaans, Engels, Lesotho, Zulu praat, of wit, bruin, of swart, ek sien nie of hy 'n man, vrou, vir kind is nie, ek kyk om in gees, ek kyk om nie in gees nie, ek kyk om in gees, ek kyk om nie in vlees nie, nog een skrif, maak toe jou oë, luister baie mooi wat die Here hier vir julle sê, 2 Korintiërs 10, 3-5, natuurlik leef ons in 'n menslike liggaam, hierso, ek het 'n menslike liggaam, sien julle my, jy wat na my kyk, na my luister, jy het 'n menslike liggaam, of jy vrou of 'n man, of 'n jong seun of dogter is, jy het 'n menslike liggaam, hoor wat God vir jou sê, natuurlik leef ons in menslike liggame, maar ons voer nie die stryd met 'n menslike wapens nie, maar ons voer nie die stryd met menslike wapens nie, nie met gewere nie, nie met messe nie, nie met bomme nie, met assegaaie nie, verstaan punt, maar ons voer nie die stryd met menslike wapens nie, die wapens van ons stryd is nie die wapens van die mens nie, die vleeslike wapens van die mens nie, maar die kragtige wapens van God, wat vestings kan vernietig, dis alles geestelik, geestelike wapens, God bemagtig jou, hy geef jou die wapens, die ammunisie, om vestings te kan aftrek en vestings te kan vernietig, daarmee vernietig ons die redenasies en elke hooghartige aanval wat teen die kennis van God gerig word, ons neem elke gedagte gevangene om dit tot Christus Jesus gehoorsaam te maak, jy sien die geestelike aspek het 'n direkte impak op die vlees, die geestelike wêreld het 'n direkte impak op die vleeslike wêreld, verstaan jy, baie baie belangrik, en dis hoekom God beskerm jou, hy kyk na jou, maar as jy wegdraai van die Here af, en jy gaan lewe in sonde, vir elke aksie in vlees, is daar 'n reaksie op jou siel en gees, so miskien slaap jy rond, en op daai spesifieke oomblik, is dit kookwater, en is lekker, en jy hou daarvan, van wat jy sien, en wat jy gryp, maar die geestelike aspek, die nagevolge van daai oortreding, geestelik het jy nie ervaar, jy het dit nie gesien, jy het dit nie besef, jy het dit nie verstaan nie, en as jy eers vasgevang is in daai ketting, dis waar Satan partytjie hou, daar is Eva ook, sy het een van die vrugte geëet, sy kon nog 500 vrugte eet, dit sou nie verskil maak, sy was klaar gebind aan die sonde, geestelik, en dit waar ons mense baie, baie slaap, baie van ons drink melk in ons geloof, baie mense van ons is net geestelik pleinweg dood in ons geloof, ons lewe hier buite of God of sy Bybel of die geesteswêreld nie bestaan nie, en dis hoekom ons lewe is, dis hoekom die wêreld uit mekaar uitval,
omdat ons nie attent gemaak word, ons geniet die wêreld, wie is vriend van die wêreld, en wees wys daarmee, dat hy vyand van God is, kom ons gaan aan, ek wil nie te lang praat nie, die Here gee vir julle ook, Lukas 10, 18, toe sê hy vir hulle, ek het Satan soos 'n weerligstraal uit die hemel sien val, dit waar Jesus met hy 72 praat, wat hy vir hulle verduidelik, hoe hy gesien, hoe Satan uit die hemel uitgewerp word, soos 'n weerligstraal, het hy op hierdie aarde neergeval, hy verduidelik hulle wat hy gesien het, baie belangrik, nou, die Satan, luister baie, baie mooi, alles geestelik, die Satan kon niks aan Jesus gedoen het, tot die dag wat God om toestemming gegee het nie, God is in beheer van alles, so baie belangrik, luister nou baie mooi wat sê die Bybel hier, die Satan wat geestelik is, kon niks aan Jesus doen, nie voor Vader toestemming gee het, Jesus was op daai spesifieke stadium in vlees, so baie baie belangrik, ons weet Jesus is op die uitvraag, as jy geestelik na hom kyk, was hy die lam wat vir ons sag, hy is die Messias, hy is die Christus, Immanuel God by ons, as jy geestelik kyk na wie en wat hy is, maar op daai spesifieke stadium, hierdie skrif sê vir ons, dat die Satan kon niks aan Jesus doen, Jesus in vlees, en niks aan Jesus gedoen het, tot die dag wat God om toestemming gegee het, nie, alright, God is in beheer van alles, God is ook gees, Satan is gees, Jesus was in vlees, op daai spesifieke stadium, maar kyk nou, Satan kon niks aan Jesus doen, tot die dag wat God om toegestaan toe, God is in beheer van alles, nou kyk hier so, dit wat ek uit my mond uit sê, gee ek vir jou, kyk die impak wat die gees, op die vlees, dit is waar oor alles gaan, dit is waar oor hierdie leerstelling gaan, eerst die gees en dan die vlees, luister baie mooi, Lukas 22 vers 23, hier praat Jesus in die tuin van Getsemane met die soldate wat hom in gevangenis kom vat, gevangenis kom, in hegtenis kom neem, dat ek weer so sê, dag vir dag was ek wat Jesus is, saam met julle in die tempel, en julle het nie een hand uitgesteek om my te vang nie, luister hier so, maar nou dat die tyd vir die duistere magte daar is, het hulle julle kans, so wat het gebeur, in gees, het die tyd gekom vir die duistere magte, versta jy, die geleentheid, die kans is deur God toegestaan en toegelaat, sodat Satan vir Jesus Christus kon gevangen neem, versta jy, wat Satan kon aanval, ons weet, Jesus is gekruisig, hoekom? Omdat hy die waarheid gepraat het, deur wie, deur sy eie mens het, hy het verdien, nee, Jesus het die sondes gehad, hy was 'n perfekte heilige offer, vir ieder en elk van ons, maar ook vir sy vader in die hemel, 100% offer, 1 Johannes 3, 16 sê die Here, so weet ons wat liefde is, Jesus het sy lewe vir ons aflê, so moet ons bereid wees, om ons lewens vir mekaar af te lê, in hierdie geval, Satan kon niks aan Jesus doen, tot die Here dit, tot die Vader dit toegestaan en toegelaat het, en ons weet, Jesus het net voor dit, het hy gebid, Vader, U wil nie my wil nie, U wil nie my wil nie, U wil nie my wil nie, laat hierdie lydensbeker, as dit U wil is, my verby gaan, maar immers, U wil nie my wil nie, versta jy wat ek probeer sê, eerst die gees en toe die vlees, en ja, Satan het regte opgeëis, en hy wil Jesus Christus laat val het, maar weet jy wat, hy die oorwinning klaar behaal, daar waar hy die besluit gemaakt het, Vader, U wil nie my wil nie, het hy klaar die oorwinning behaal, en ja, Satan het sy geleentheid en sy kans gekry, maar vir die Here belangrik is, dat jy verstaan, wat die impak van die gees op die vlees het, baie, baie belangrik, hou dit in jou achterkop, sit dit op jou hart, vat dit saam met jou in die leerstelling, nou reeds voor die skepping, voor God die skepping gemaakt het, luister baie mooi, reeds voor die skepping van die wêreld af, was Jesus al bestem, om as 100% heilige offer sy lewe aan die kruis en as lam van God vir ons te gee tot vergewing van sondes, luister baie mooi, so nog voor God die skepping gemaakt het, was Jesus Christus al daar, en was hy bestem van dit wat ons ervaar beleef het met sy teenwoordigheid op aarde, wat hy die maagd Maria gebore is, absolute eer en voorreg en 'n wonderwerk wat ons beleef het, wat God die Vader vir Jesus verwek het, in Maria, in maagd Maria, waar die heilige kracht van God in haar geïnvesteer is en vir Jesus verwek het, wat een absolute wonderwerk. So baie belangrik, vleeslik as mens, verstaan jy, hy is as een heilige offer vir ons gegee, Jesus Christus, tot vergeving van sonde, vleeslik as mens, as Jesus die Seun van God, en geestelik as offer, die lam van God, verstaan jy wat is die impak, vleeslik en geestelik, wat Jesus Christus vir ons kom doen het, kan jy verstaan, hoe is dit bestem, nog voor die skepping was Jesus vir dit bestem, en hoe hy
hoe kan ek sê, hy was eers gees en toe word hy vlees en na dit toe staan hy op, toe staan hy op in vlees en hy gaan weer op hemel toe, hy word weet hoe kan ek sê, hy het opgevaar hemel toe en hy sit aan die regterhand van God. Dit is vir die Here belangrik dat jy besef, as mens was hy Jesus Christus en het hy sy lewe vir ons afgelê, maar in gees was hy 'n offer, 'n lam van God. Jy moet die geestelike en vleeslike wêreld te mekaar kan opweeg en besef, dit wat die Here vandag wil hê, dat jy besef daar is 'n vleeslike wêreld, die wêreld wat ek en jy in leef vandag, en dan is daar 'n geestelike wêreld, en God wil vandag deur hierdie leerstelling vir jou sê, hou jou oë op gees, kyk gees, nie vlees nie, kyk gees, dit waar oor alles gaan hier buite, dit waar oor alles gaan, God in Jesus se koninkryk, Satan in sy koninkryk, en jy kan nie wysbeen sit en bietjie Here en bietjie wêreld, jy kan nie wysbeen sit en as jy lou, dan gaan God jou uit sy mond uitspoeg, jy moet of warm wees of koud, klaar, jy moet nie besluit, daar's geen middelweg by die Here nie, hoor julle wat ek vandag sê, alles hier buite gaan oor gees, dis hoe God my geleer het om alles te kyk in gees en nie in vlees, jy maak nie saak wie wat hier voor my kom sit, die baie belangrik, nou luister hier so, jy het al gehoor wat ek sê, reeds voor die skepping van die wêreld af was Jesus al bestem, om as heilige offer sy lewe aan die kruis en as lam van God vir ons te gee tot vergewe van sondes, vleeslik as mens, as Jesus Christus die Seun van God, geestelik as offer die lam van God. Nou hoor die skrifte wat die Here dit stawe bevestig vir julle, 1 Petrus 1:20, reeds voor die skepping van die wêreld is hy hiervoor bestem, maar terwille van julle het hy eers in hierdie eindtyd gekom, baie belangrik, alright, so dit was al lang voor God die skepping geskaap het, verstaan jy wat Jesus bestem was, wat God se plan klaar in plek is, wat in ons weet, dat ons God is nie 'n verlode nie, ons het dit hoeveel keer gesien in die Bybel, dat as jy God gehoorsaam saam met hom 'n pad stap, hy kyk na sy kinders, hy versorg sy kinders, hy sê in Hebreërs 13:5, hy sal ons nooit los, ons nooit verlaat nie, vir Abraham het hy gesê, al is daar net 10 regverdiges binne 'n dorp of 'n stad, sal ek daai dorp of stad nie verwoes, nie vernietig nie, en ons moet staan op daai beloftes, ons moet dit ter harte neem, maar ook geestelik en vleeslik na die situasies kyk, nog geskryf wat die Here vir julle gee, Markus 1:34, hy het die bose geeste, terwyl Jesus op aarde gestap het, en demone uitgedryf het, en wonderwerke gedoen het, en genesings gedoen het, en mense visies en broodjies uitgedeel het, as hy gekom het, soos met die besetene van Gadara, of waar hy by hoeveel bevrydings kom, wat hy demone uit mense uitgedryf het, hoor hierdie skrif, hy het die bose geeste, Markus 1:34, hy het die bose geeste nie toegelaat, om te praat nie, omdat hulle geweet het wie hy is. So daai gees het geweet in gees wie Jesus Christus werklik is. Hulle het hom gesien vir wie en wat hy is in die geesteswêreld. Nie, dit het nie gegaan oor die vlees nie. Jesus het daar rond beweeg en ek en jy sal na Jesus kyk soos enige gewone persoon hier buite. Maar 'n gees, die demone, die gevalle engele wat uit die hemel uitgewerp is, hy, Satan en 1/3 van die engele is mos uit die hemel uitgewerp, omdat hulle in opstand en hoogmoed teenoor Vader kom, want hulle wou nie onder God se gesag knie buig nie. Nou, hulle is hier tussen ons in gees, en baie van ons het hulle, misbruik hulle ons as vestings om sy vouwerk, om hulle vouwerk op aarde te doen, en daai bose magte het vir Jesus Christus geaai, hulle het hom gesien vir wie en wat hulle, hulle het geweet dat hy is die lam van God, die Messias, die Seun van God, en dis hoe kom hierdie skrif sê, Markus 1:34, hy het die bose geeste nie toegelaat om te praat, omdat hulle geweet het wie hy is, so het hulle stil gemaak, en dit vertaal dit vir die Here verskriklik belangrik, dat hulle vandag goed en reg sal onderskeid tussen die vleeslike wêreld waarin ons lewe, en die geestelike wêreld wat rondom ons aangaan, wat baie van ons lewe of dit nie bestaan nie, en dit waar ons val is, dit waar ons grootste probleme lê, nie net in Suid-Afrika, maar in die res van hierdie wêreld, wat ons alles vleeslik kyk, ons sien nie die geestelike aspek nie, en ek sê vandag vir julle, die geestelike wêreld het 'n direkte impak op die vleeslike wêreld wat jy ervaar beleef, eers die gees en toe die vlees, kom ons gaan aan,